Daar is 'n genetiese komponent van bloeddruk. Maar is nie te sê dat net omdat jou familie met hoë bloeddruk gesukkel het, dat jy hoef met hoë bloeddruk te sukkel nie. Daar is wel 'n risiko dat jy potensieel mag. Dis al wat geneties beteken. So, kom ons praat daaroor. 80% van alle hoë bloeddruk is insulienweerstandigheid. Wat is insulienweerstandigheid? Dit is dieselfde as hoë insulienvlakke wat kronies hoog bly. Dit lei tot jou selle wat nie goed reageer op insulien nie, maar dit het ook 'n ander effek. Al daardie hoë insulienvlakke wat die liggaam net meer en meer maak of wat jy self inspuit as jy diabetes, veroorsaak 'n ripple effek op jou hormonale stelsel. Byvoorbeeld die aldosteroonhormoon op die byniere wat soutretensie reguleer in die niere word opgereguleer. En dit is die direkte effek van insulienweerstandigheid of kroniese hoë insulinemie. So 80% van alle bloeddruk is dit. En dit kan die karnivoor dieet omkeer en jy kan afkom van jou medikasies af wanneer dit weg is, maar jy moet daardie medikasies met jou dokter bespreek en net op aanbeveling van jou dokter minder maak wanneer dit nodig is. En dit gaan nodig wees, want wat gebeur is, die medikasies is te sterk en jy begin dan duiselig voel, jy begin naar voel, jou energievlakke is weg, want jou medikasies is te sterk. So, 20% van hoë bloeddruk is ander redes. Stres, ablasie, dit is 'n hartritmekondisie, alkoholgebruik en ander medikasies, ander gesondheidstoestande wat jou bloeddruk laat opgaan. Hoë bloeddruk is nie altyd sleg nie. Hoë bloeddruk is baie keer nodig met byvoorbeeld inflammasie, infeksie en so meer. So jou liggaam gebruik hoë bloeddruk om jou gesond te maak, maar wanneer dit buite beheer raak, raak dit 'n probleem. So karnivoor help ook vir hierdie ander dinge soos byvoorbeeld angs en ander probleme, omdat dit jou gemoedstoestand verbeter. Natuurlik kan karnivoor nie alle angs wegvat nie, maar dit kan dit beter maak deurdat dit die brein byvoorbeeld beter opstel vir gesondheid, byvoorbeeld om inflammasie in die brein weg te vat, sowel as die glikosevlakke af te bring binne in die brein en dat daar minder glikasie in die brein is en 'n konstante breinenergie te voorsien vir die brein in die vorm van ketone. Ketone wat kom uit die karnivoor dieet uit, die beta-hydroksybutiraat, vat ook inflammasie weg. Maar meer daaroor in 'n coaching sessie. WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching en ons coaching vriendin hierso getuig dat haar bloeddruk verbeter het met die karnivoor dieet. Coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. WhatsApp my. Ons het ook die hoë bloeddruk bootcamp aangebied en dit is tot jou beskikking. Dis op Google Meet en ons het video-opnames daarvan. Jy kry jou notas in Afrikaans. Ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call.